aanbiddingsspan net baie dankie sê. Daar's regtig waar 'n iets spesiaals aan ons aanbidding volgende. Ek was lanklaas hier in die kerk en dis elke Sondag soveel, maar vir my is baie spesiaal. Ons is lanklaas hier en baie dankie vir julle hoor. Ons weet dit sit harde werk in, maar dan kom die Heilige Gees ook nog en hy bevestig het. Die reg in die begin. There's no one like Jehovah, toe ons het sing, die salwing van die Here. En is waarlik so, there's no one like Jehovah. Baie dankie julle. In Micha 7 skryf die skrywer, who is like our God, who forgives our sins and remember it no more. He cast it into the sea and he forgets it. Job 15 vers 16 say, he will call unto me and I will answer him. He will long for the creature his hands has made. You count my steps, but not remember my sins. He will cover it over and it be no more. Die Here wat ons dien, al hierdie skrifte en die kragte wat teen mekaar werk, beteken daar's 'n paradoks, want ons sien God se genade en ons sien God se vergifnis en ons sien dit alles, maar dan sien ons ook, as ons die Bybel lees, dan lees ons baie van ons moet God vrees. Hy begin in Spreuke om vir ons te sê, die begin van wysheid, the beginning of wisdom, is to fear God. En dan gaan ons aan, as jy lees die Bybel, en kom jy achter, om God te vrees, is om sonde te haat, en maar dan het ons ook die ander kant van God se groot genade, en sy liefde. En is iets wat ons moet leer verstaan, is dat God se genade is oorkoepelend oor alles. Maar die Here se hart vir my en jou is om ons te verander. Hy sê vir ons hier in Romeine 2 vers 4, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid. Die goedertierenheid is kindness en langmoedigheid. So hy noem goedertierenheid, verdraagsaamheid en langmoedigheid. Hy probeer vir ons iets verduidelik van 'n lewenslange genade. Ek is 63 jaar oud, ek het 'n lewenslange genade en ek staan in skuld teenoor die Here vir sy groot genade op my lewe. Langmoedigheid, goedertierenheid, geduld. Omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering lei nie. Bekering is nie 'n eenmalige proses nie, is nie eenmalig wat ek sê 1992 het ek my bekeer en ek het. Bekering is 'n gereelde daad wat ons moet pleeg. Is ek en jy lewe 'n lewe van bekering om ons gereeld te bekeer en ons in 'n regte plek te stel waar ons God wil behaag. Om God te vrees moet ons God se liefde in ag neem. Want baie mense sukkel juis met om in die Vader te relate om oor vrees en ons dink om God te vrees, dan sê hulle is nie eintlik vrees nie, dit is vrees. Maar ons moet onthou dat die Here sê vir ons moet hom lief hê met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Nou om God te vrees is daarin opgevat. En ons kan nie God se genade een kant sit met dit nie. Ek kyk in my eie lewe en ek sien die paradoks. Ek sien in 'n tyd wat ek, as ek terugkyk, omdat ek nou ouer is, word mens wyser en jy sien jou lewe objektief en ek sien waar ek groot foute gemaak het. Ek sien my op plekke waar ek waaragtig bad plekke was. Maar ek sien God se genade en het verwar my amper hoe goed hy vir my was in omstandighede wat ek nie heeltemal, ek was dom. Maar verwar my amper oor sy genade. Maar jy sien wat ons nooit moet vergeet nie. Ons kan nooit onder sy genade uitbeweeg nie. Ek en jy kan 'n heiligmakingsproses deurgaan en ons kan beter en beter word en voor die Here ons weet ons wandel in vrees en in bewering voor die Here ons. En dan kan ons begin dink aan sy genade as nie so belangrik nie, want ons, om 'n voorbeeld te noem, mense wat ophou rook byvoorbeeld, wie oordeel die ander ouens die kwaaiste wat rook? Is die ouens wat ophou rook het, is nie? Hulle oordeel. Nou, in God se genade is daar nie oordeel nie.
Ek en jy mag groei in 'n sekere area in ons lewens, maar ons mag nie oordeel nie, want ons staan onder sy genade. Om heiligmaking deur te gaan, is genade van God. Om God te vrees, is 'n gawe van God. Ek en jy kan hom nie vrees, as hy het nie aan ons gee nie. Dit is 'n gawe van God. Daarom staan ons in genade en liefde rondom ons, nie 'n vrees wat my wegstoot van ons, juist, dit trek my nader aan hom. En ek moet die genade onthou, die liefde, om lief te hê met my hele hart, my hele siel en hele verstand. Volgend gaan oor, hy wil ons verander. Hy het in sy hart, sê na my en jou kyk, wil hy ons verander. Hoe wil hy ons verander? Om na die beeld van Christus te groei. En hy werk daarna toe, dit is sy grootste doel in my, ons lewens is nie om met ons prosper en ons is ryk en ons ry karre en huise en goeders wat wonderlik, dit is nie sy groot doel in ons lewens, sy groot doel in ons lewens is om ons te verander. En ons mis het baie keer, omdat ons nie verstaan hoe intens hy besig in ons lewens is, juist om dit te doen. Ons weet in Hebreërs 7 skryf, die skrywer, hy sê, en Christus tree vir ons in. Hy sit aan die regterhand van God, hy tref ons in, om ons volkome te red. Hy wil ons volkome, wat is het red? Om ons te red van onszelf. In Hebreërs 5 vers 7 sê hy, en ek quoteer die NIV, hy sê, though he was a son, he learned obedience what he suffered. With loud cries and petitions, he cried unto him, whom he knew could save his soul. Ons is in die selfe plek, Jesus het het deurgegaan op aarde, en hy is volmaak, hy sê, once became perfect, he became the mediator, for us all, om ons red te red. Ek en jy is in die proces van hierdie verandering, en in hierdie proces is ons die wonderlijke belofte in Hebreërs 2 vers 11, waar hy sê, terwijl ons in die proces is, hy wat hy ons heilig maak, en ons wat hy geheilig word, is een, en hy skam om nie vir ons nie. Maar in die proces moet ons verstaan, dageliks moet ons in die lewe lewe, wat is het om Here te vrees, om Here te sê, Here, ek wil U behaag met my lewe. Dis waar dit gaan. Sê Here, ek wil my hele lewe wil ek U behaag. En kyk ons terug, ek kyk terug op my lewe, en ek dink, Jesus, daar is tye wat ou dink, jy het nou reg, en jy is goed, en dan was het nie so wonderlik nie. Jeremia 6 vers 16, so spreek die Here, staan op die wee en kyk en vra na die ou paaie, waar toch die goeie weg is, en wandel daarin, en julle sal rus vind vir julle siel. Na die ou paaie, wandel daarin. Die ou voorbeelde wat ons gehad het, my oupa wat Saterdag aan die huisgodsdienst gehou het. Waar kry ou, Saterdag aan, dit was die myn event. Gereformeerde kerk, sing die psalms. Die salving van die Here was daar. Hulle het nie daai tyd geweet van tale praat en daai is gereformeerde kerk. Die salving van die Here was daar. Dis die ou weer. Ek kan maklik sê ja, hulle weet niks. Ons het nou nuwe goed. Ons is dis die ou weer om die ou goed om weer terug te gaan na die goeie weg. Dis die plek van om die Here te vrees. Oorkoepelend die liefde van sy lankmoedigheid, sy goedertierenheid, sy geduld met ons. Een lewe lank. Dis lewenslank wat hy ons genade gee. Lewenslank. Ek wil volgend met die deel oor die veranderingsproces in ons lewens en wat met ons gebeur in ons, jy weet, hy wil baie graag, jy dink goed en ek onthou toe ek tot bekering kom, ek is 18 jaar oud in die Weermag en hoe jy met die Here wandel en jy het sekere drome en sekere ins dinge wat jy weet jy gaan doen, jy gaan nie daai ouense foute maak nie. Hulle sê, jy moet eerder uit andere ouwense foute leer, as dit jou eie. ek het uit my eie foute baie meer geleer, as die anders foute. Ek sê, Paulus sê, hy is die grootste mislukking, het hy gesê, van allemaal, en ek skaar my om by om. Waarlik waar, as ek terugkijk, en denk jy, wat het jou, hoe het jy daar beland, hoe dit gebeur, En ek besef vandag, en ek kyk daarna, en ek besef die genade van die Here, in my donkerste tye, was hy sy goedertierenheid, die duidelikste. In my stupidste tye, was sy genade die grootste. En is juist hier, Romeine 2 vers 4, is deur sy goedheid en sy genade, dat hy ons lei na bekering.
Want hy weet, hy sien vooruit. En het vat tyker jare vir ons om te verstaan. Ons moet dit weet. Maar ons moet dit weet is dat hy het 'n dringendheid om ons te verander. En hoe gauwer ons kan oorgee en sê, Here, ek wil net u. Ek het twee gelykenisse wat ek nie wil deel en wat ek wil illustreer om met u te deel oor die boodskap vandag om het in te kleer. Jesus het gelykenis vertel is stories wat hy vertel het. In dit is al baie simboliek en baie rykdom en wonderlike krag. Die eerste gelykenis is die baie bekende is Lukas 15 die verlore seun. Die verlore seun ons ken allemaal die story, ek vertel het maar gauw, so vannacht, hy het sy erfenis, het hy prematuur gevra van sy pa, het huis verlaat, hy het wille lewe gaan lei, en toe kom daar een groot hongersnood, hy het alles verloor, hy beland by die varke, hy sit by die varke, en hy kom tot besef, dat hy is in 'n verkeerde plek, en hy sê vir homself, ek gaan vir my pa sê, ek het hier hom gesondig en ten hemele, en hy vat een stap en hy gaan terug, die vader hardloop om tegemoet, dit is die eerste gelykenis. Die volgende wat ek wil deel is, Matteus 13, is van een saai land, en hierdie sekere land hier het saad gesaai in sy saai land, en goeie saad, en dit het begin opkom, maar terwijl allemaal slaap in die nacht, die vijand gekom, en hy het onkruid gesaai, in die saai land. Nou slaap, is symboliek in die Bybel vir, dis nie ons fysische slaap nie, slaap meen, jy is nie geestelik wakker nie. Dis in die selfe context waar die disciples, waar Jesus in Getsemane nie bloed gesweet het en hulle het geslaap. Jy is nie geestelik wakker nie. En as goed wat met jou gebeur, en as goed wat insluit by jou, wat jy nie, omdat jy nie wakker is nie. En dit gebeur met ons, dis jou lewe, en ek het drome goed gehad van hoe wonderlik ek en so, maar dan gebeur die lewe met jou. Jy sien net ek, hoe het hierdie gebeur? En toe hy nou begin groei, hierdie koring, wil maar sê, toe kom die arbeiders en vraag vir die landheer, en sê, moet ons hierdie onkruid uittrek? Sê, nee, kan nie dit doen nie. Jy gaan die gesonde plante, gaan jy ook seer maak. Los dit. In die lig kan hy verstaan, in spreke, sê hy iets baie, sê Engelsman sê profound, dit is die eer van die Here om een saak te verberg, maar die eer van konings om een saak na te speer. Hy verberg sekere goed, nou sê hy los tot die oestyd, nou groei die goed saam. Nou wat met ons gebeur is, ons sien die sorg, daar is onkruid, daar is, hy sê die vijand, daar is een evil one, sowed the bad seed at night. Nou sê hy, moenie, ons sorg, ons moet versigtig wees met hierdie. Hierdie is delikaat. Ons kan nie het sommer breek nie. Ons kom ons kyk baie na situasies, val as ons objectief kyk, en ons kyk na ander mense goed, dan sê ons, die Here moet hulle dit en so, hy doen, dan doen hy nie. Want hy wag, hy het genade. Hy wag, hy is langmoedig. Hy los dit. Totdat die oestyd kom, dan kom die verskeuring. As ons kyk na die ANC as een voorbeeld, hoeveel keer het ons nie woorde van die Here, hulle sangomas wat hulle raadpleeg, hulle dit, en hulle doen alles wat verkeerd hulle gedoen. Hulle korruptie. En hoeveel keer het ons nie gevoel die Here se oordeel, en sy oordeel is daar. Maar hy kan hulle nie verwoes nie, want dan verwoes hy die land. As jy die ANC die prentjie uitgevat het, heeltemal, het ons anargie. Ons sal nie meer die checkers hier, en goed, ons sal nie hier kan kerk hou of niks nie. Jy sal achter die tralies sit, en jy weet nie eens wie kos sit nie. So die Here sê, ek gaan nie hulle verwoes net nie, ek kan nie, ek gaan julle seer maak. So hy los hulle. En hy laat tot by die oestyd, laat hy ding gebeur, so in my en jou lewe. Maar die resepsie kom, waar ons dink, hierdie ding waar ek is, en omdat God genade met my het, hy keer dit goed. Daar is die resepsie. Hy keer dit nie goed nie. Hy het net genade.
Een goeie voorbeeld van hoe die werk is die gelykenis van die verlore seun. Want toe die oestyd kom in Matteus 13, sê hy, toe vat hulle die koring, hulle bind het in bondels en hulle sit het in die stoor. Met ander woorde, dis op 'n veilige plek, maar die onkruid word verbrand. Die Here is het verterende vuur, en daar kom baie keer een skeiding wat nie lekker is nie, wat hy breek. En daar is een trauma in jou lewe, is gevolg van hierdie breek. En dan kom die duivel steel nou van ons, en so, dalk is het nie, dalk is het hierdie ding wat die Here hierdie ding jou losmaak van hierdie. En dis baie keer traumatisch, en die seun, toe sê goed, toe hy so party gehou het, en goed, het hy, ek dink hy het getuig, en sê, yes, ek is blessed, man. I'm born to be blessed. En weet, en hy het, en, hy het party, en hy het, ek is geblessed, en die Here het dit, en ek is seker hy het. En daar en so, en hy het aangehou, hy het gedink die Here, want het gaan goed en dom, verstaan. En goed gaan is nie altyd te teken, dat die Here dit like nie, ek beloof vir jou. En sy genade is ook nie altyd te teken, dat hy goed like nie. Maar hy is langmoedig. Maar toe kom sy oestyd, land by die varke. Ons eerste stap uit skaamte, want hy het skaamte gehad. Hy het gesê, hy was so in plek, hy wil nie eens meer een seun wees nie, hy sê, as ek net een dienaar kan wees met my pa. So hy was in skaam. Ons eerste stap daaruit, is om onsself bloot te stel. Is om kwetsbaar te wees. En ek het hieroor gepraat al, maar ek wil het weer hier opbring, want hier is een belangrike ding, wat ons moet verstaan, rondom Godse werk in ons levens. Want ons is baie keer heeltemal in, sien ons die ding van die verkeerde kant af, en ons mis wat God doen in ons levens, en sy verandering wat hy bewerkstellig in ons. Jy sien, toe hy sy, na sy pa toe gaan, het hy een groot reset gehad in sy leven. Hy het een reset gehad. Die hele party ding en alles is voorbij. Hy word nou in een bondeltjie saamgevat en hy word weer terug. Hy gaan een stoorkamer toe. Ons krijg een reset in jou leven, maar om kwetsbaar te bly is baie belangrik. Om bitter te word, is nie die pad wat ons moet loop nie. Om kwetsbaar te wees, waar ons vergewe en waar ons kwetsbaar is en ons is oop vir die Here. Hy kom en die Vader, dit is interessant, die Vader het hom nie gaan haal of hom gaan soek nie, maar hy het elke dag verlang na hom. Net soos die Vader, hy het genade, hy los. Hy het nie ingekom en sê, nou stop jy jou nonsens, kom huis toe en so. Hy los hom. Tot die oestyd. Net so in ons levens. En hierdie boodskap is beide om ons moed te gee vir waar jy is, maar ook om ons te waarsku. Om nie geestelik aan die slaap te wees nie. Nou sien hoe deel die Vader met die skaamte. Hy vat die skaamte heel eerste weg. Hy hardloop die seun tegemoet, hy kus hom. Hy sit 'n ring aan sy vinger. Hy klee hom en hy hou 'n groot partytjie vir hom. Jy sien, die Vader se werk in ons lewens kan hy nie doen as dit nie in liefde is nie. As ek en jy op 'n afstand staan en ons het skaamte tussen ons en God, kan hy nie die verandering doen wat hy wil nie. Ons moet toelaat dat hy die verandering bring en die skaamte wegvat, dat jy wegstap op 'n plek waar ek nie meer skaam is nie. Hy hardloop tegemoet, dis wat hy doen. As ek en jy na hom toe kom, dis wat hy doen. In Johannes 1 vers 9, as jy gesondig het, bely jou sondes aan hom, hy is getrou en regverdig om jou te vergewe en jou te reinig van alle ongeregtigheid. Twee verse daarna sê, Jesus Christus vir homself tree vir ons in, daarom is dit moontlik. Hy tref ons in. Ons genade tyd hou nooit op nie. Die genade word net vermenigvuldig in ons levens. So in ons groei, in ons plek waarna het ons groei, moet ons ook nooit dit vergeet nie, want jy gaan jou intimiteit met God verloor as jy die genade verloor. En as ek in genade staan, kan ek nie oordeel nie. Jy kan nie ander ons oordeel nie. Want jy staan in genade jouself. Daarom is vrees vir die Here is 'n genade. Dis 'n vreugde. Sê God, ek vrees jy. Ek is bang vir sonde. Ek haat sonde, ek haat, want ek vrees jy. En dank jy dat jy dit doen in my hart. Dis die gesindheid. Dis nie een plek van, ek is so bang vir hom, en hy gaan my nou looi moet, dan, dis nie dit nie.
Dit is 'n plek van intimiteit, dit is liefde. God trek hierdie seun nader. Hy trek ons nader. Maar weet jy wat gebeur dan? Dan begin hy met verandering. Hoe doen hy verandering in ons lewens? Hoe doen hy dit? Eerstens, as ek en jy die woord lees, in die boek van Jakobus sê hy, dit is soos 'n spieël. Ek kyk daarna en ek sien nie verkeerd. En as ek nie, dan weggaan en ek vergeet daarvan, as ek iemand wat in die spieël kyk, vergeet hoe ek gelyk. Die woord wys jou hoe lyk jy. Hy praat nie, jy die woord lees. Dis hoekom ek sê van mense, lees net jou Bybel. Hou julle in voorskool, kleuterskool, lees jou Bybel, bid elke dag, en jy sal groei, groei, groei. Hou julle daai is waar. Lees jou Bybel. Lees deur jou Bybel. Jy kom achter, Jesus, hierdie ding wys my, hey Joey, hierdie is nie soos hy predikant met die rooi baadjie en die wit broek van Amerika nie. Hierdie is bietjie anders, verstaan. So hy hou my op die pad. Dit hou my op die pad. Lees jou Bybel. Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is het lewende en kragtige, skerper as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die skeiding van die siel en gees, van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Dis die woord van die Here. Dis hierdie. Dis die woord. Kom ek sê vir jou net. Hierdie is waaragtig die woord van die Here. As jy het lees, en jy lees deur die Bybel, jy het 'n program, en ek het dit al genoem, maar vergeet my, ek gaan dit aanhou noem. Kry vir jou 'n program waar jy twee Ou Testament hoofstukke lees, 'n psalm, spreuke, en dan een die Nuwe Testament. Gaan net so, dan lees jy so deur die Bybel. Dit het 'n effek op jou. Jy gaan vir my terugkom, sê Joe, dankie. Dit is die woord van die Here. My seun, hy luister na die audio Bybel. Hy ry baie rond, hy is nou 3 keer hierdie. Hy sê vir my pa, niks het my ooit so geïmpakteer. Is dit nie. Hy oordeel tussen murg en been, hy sny tussen in die gedagtes van my hart. Dis hoe ek myself vrywaar, dat ek nie geestelik aan die slaap raak nie. Dis die woord van die Here. Dis kom ons het hierdie gekry. Dis kom hierdie so kosbaar is. Daar is ouwens, ek het nou verlede woensdag gehou weer gesien, hy smokkel Bybels in plekke in. Dis nou nog so, dat daar is plekke wat ouwens nie Bybels, hoekom smokkel hy Bybel? Moet hy daar lê onder die stof, of hulle sit hom by die voorhuis, maak hom oop, dis lewe. Dis lewe. So dit vrymaar my van geestelike slaap. En dis die begin van God se werk in my lewe. Nou is daar 'n woord wat weer is soos vrees vir die Here is dissipline. Kom ek sê vir jou, die Here dissiplineer ons. En hy leer ons dat as hy ons dissiplineer, hy sê wend julle tot my teregwysing. Count all hardship as discipline. Hy sê nie nou wie. Dit is 'n beter vertaling as die Afrikaans. Dan laat ek my gees vir julle uitstroom en my woorde vir julle bekend maak. Disipline. Spreuke 3 vers 11 tot 12. My seun verag nie die tug van die Here nie en laat sy kastyding jou nie weersin wek nie. So kan 'n weersin wek sê, hoekom nou alweer die Here? Nee, hy sê moet verag dit nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Ja, soos 'n vader die seun en wie hy behaag het. A son whom he has delighted in. Nou kyk wat doen hy. Hy vir die skaamte weg en hy trek sy seun nader. Dink jy hy het dit daar gelos? Dan kom hy vra, wat te hel het jy gemaak met al die geld wat ek jou gegee het? Dan kom die vraag, dan kom die gesprekke, maar dit gebeur in liefde. So kom hy sê, my seun weet ek behaag, hy het behaag in my. En daarom nie, dis kom heiligmaking is 'n gawe. En daarom is dissipline, as hy my regtig lief het, ek onthou, ek het 'n ruk terug, so heel paar jaar terug, toe gebeur daar iets met my, wat baie traumaties was. En ek onthou, moet ek gehuil. Maar toe begin ek huil van blydskap. Sê ek vir Here, ek weet nie het my lief.
Want ek weet hier is discipline. Ek weet dit, my lief. Weet jy wat se groot deceptie? Mense sê die, sê, ek het my hart aan die Here gegee, van daai dag af, ry die duivel my. Wat hulle sê? Nou, dis soos iemand wat in die donker loop, hulle val oor giet, goed wat hulle nie weet nie, hulle bly daar. Niks met die duivel te doen nie. Die Here disciplineer jou. Hy wil vir jou ander. Maar nou, die charismatics gaan en bestraf die duivel, sal goed fout gaan. Moet nie sommer dit doen nie. Gaan check eers. Is die Here nie dalk besig om my te disciplineer nie? Ek, Slim Joey, die ander dag, ons is in die Kaap by mense en ons praat oor iemand wat van 'n vriend van my baie lelike goed gesê. En ek ken die ou vir jare, hy se by bedien in die wêreld rond en goed is groot meneer, maar hy sê iets baie leliks van my vriend. Ek sê vir hulle, sê hy dit van Johan. Weet julle wat het hy gedoen? Baie erger as Johan. En ek vertel hulle wat hy gedoen het. Dis baie lank terug. Maar terwyl ek praat, voel ek eers sê ek nie iets is nie lekker so nie. Ek en Elia vlieg terug, ons kom terug. Die wat het gebeur? Die yskas het die wasmasjien het gebreek. Die wasmasjien breek. Toe dit breek. Ek hoor 'n slag, my kar staan teen die muur. Teen die muur aan die kant. Die kant waar hy teen die muur staan, het hy duik in. Hoe dit gebeur, weet geen mens nie. Ek sê, Here, vat nie, ek sê nie, kom ons buig dit. Ons kniel voor die Here. Ek sê, Here, ek so jammer. Hy sê vir my, ek het hierdie goed jare terug vergeet van hierdie man. Wie gee jou die reg om dit op te bring? Nou sê nou, ek, toe die goed so gaan, sê, hey, ek het geleer, wat het ons geleer, die deliverance school, nou moet ons die duivel aanvat. Ek sou baie stupid gewees het hoor. Baie stupid gewees het. Want die Here is kwaad vir my, hy disciplineer my. Hy wil nie ek van mense so goed praat, wat hy lank al vergeet het nie. So dis my wonderlijke getuienis. Ek wens ek het 'n beter getuienis gehad oor dit. Discipline. Hy disciplineer ons uit liefde vir ons en sy verandering wat hy werk, bewerk in ons is wonderlik. Daar's 'n skrif in die Bybel wat hy praat oor goddelike droefheid. Godly sorrow. Hy sê in 2 Korintiërs 7 vers 10, want die droefheid volgens die wil van God bewerk 'n onberouelike bekering tot redding. 'N onberouelike bekering tot redding. Droefheid volgens God, godly sorrow. Dis waar ons ook moet by uitkom. Weet God het baie genade, en dis weer hierdie paradoks. Hy het genade, maar hy wil hê ek en jy moet weet wat ons verkeerd maak. En baie keer kom ons in ons lewe en ons begin sien, maar hier is 'n vergrootglas op my. Dan sê ons, nee, die duivel kla my weer aan. Hy doen, dis wat hy doen, maar die Here het 'n ander werk, hy doen dit in liefde, wys hy vir jou goed, en jy het fout gemaakt, maar nou wil jou wys, hoeveel mense het jy seer gemaakt daardeur, en wat doen jy met mense? Want hy het ons geroep om lief te hê, is ons ons sy koninkryk vestig, is ons mense lief het. Nou wys hy ons, nou kry ons goddelike droefheid, droefheid volgens God. Ek voel, Here, is dit wat ek, nou dit lei my na bekering en redding. So ek moet dit nie miskyk nie, anders is ek in deceptie, ek verstaan nie wat gebeur in my lewe nie. En dit is belangrik vir my, om op die plek te kom, nie altyd happy-go-lucky, en Here is genadig met ons, en genade van Here is nie altyd so nie. Hy disciplineer ons, omdat hy lief is vir ons, in sy discipline. Hy sê, in die Engels, in Hebreërs 12, hy sê, count all hardship as discipline. Dit skakel die ding uit, dat ek met die duivel hoef te praat. Want die Here veg my vegte vir my. Dit skakel heeltemal uit, omdat die duivel met die duivel hoef te praat. En die manier hoe mense goed doen, en hoe hulle duivel aanvat, en dis iets eisliks, maar dit maak of hulle is, dis nou geestelik, sê so. Dis stupidheid. Die Bybel leer ons dit. Paulus, toe hy die doring in die vlees, 2 Korintiërs 12, ek sit en ek lees, en wacht ek. Jesus, van die ouders ons geleer al by die delivering school, hy moet nou die duivel aanvat, want die duivel slaan hom in die vuis, sê hy. Hy het die doring in die vlees, die duivel slaan hom in die vuis. Hy moet sekerlik, weet jy, wie praat hy? Met die Vader.
Hy praat met die Vader. Hy sê het om 3 maal geval. 3 is die getal van om, hy het aangehou. Hy het meer as 3 maal. Hy het aangehou tot die God om geantwoord het. Sê, Here, vat hierdie van my weg. Veg hierdie ding vir my, Here. Ons verhouding is met God. Ons gebed is met God. Ons verhouding is nie in 'n interaksie met die duivel elke dag nie. Glad nie. Ons is met God. Is hy wat ons disciplineer, ons behoort aan hom. In him we live and breathe and have our being. Ons behoort aan hom. Is hy wat ons disciplineer. As hy die duivel gebruik en sekere goed om ons disciplineer, nog steeds is hy wat die Heer is van my lewe. En ek moet dit daar laat en ek moet daai posisie inneem. Hy sê in 1 Petrus 1 vers 15 tot 16, maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. 2 Korintiërs 3 vers 17 tot 18. Ek wil net dit vir julle lees. En dan is ek amper klaar. Hy sê, die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, is daar vryheid. En dit is belangrik, hierdie eerste deel is baie keer, nou verstaan nie mooi hoekom het hy daar ingesit nie, want het, ek weet nie hoekom sê waar die Gees van die Here is vryheid. Daar is liefde, daar is vryheid. Jy is nie in 'n plek waar hy jou in 'n hoek druk en hy dwing jou en hy skree op jou nie. Nee, daar is vryheid. En terwyl ons met onbedekte gesig, soos 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Gees, die Here wat die Gees is. Dis ons proses. Dis ons proses. In hierdie het hy beloftes vir ons. Hy sê ons om vrees, begin van wysheid, daarin is rykdom en daar is vooruitgang. Hy het 'n belofte as ons uit goed uitkom en ons laat toe dat hy ons lewens laat hy impak maak op ons lewens. Sien in Psalm 2 of Psalm 1 sê hy, hulle wat geseend is, hulle wat nie sit in die kring van die spotters nie, maar hulle wat op 'n ander plek uitkom. Hy sê, ek sal hulle plant langs waterstrome, maar hulle sal vrug dra in seisoen. En alles wat hulle doen sal vooruitgaan. Hyso is hy die woord plant is verplant. Dis die woord in die Hebreeus is shotal. Dit beteken om te verplant. Met ander woorde, God kan jou weer plant. En ek en jy kan ook op 'n plek wees vandag. Ek weet nie waar jy is en jy dink, Here, ek is op 'n slegte plek en God kan jou weer plant. Maar wees kwesbaar voor die Here. Laat hy die skaamte wegvat, dat hy met jou werk en laat toe dat hy jou disiplineer. Moenie dit verag nie. Moenie 'n weerstand hê daarin nie. Hy het ons lief. Omdat hy my lief het, disiplineer en hy vorm my en sy wil is om te wees soos hy. Hy kan my verplant. My en jou. Hy het die mag om te doen. Jy uit 'n tronk uithaal. Plek wat jou self vang vasgevalk sien deurdat jy dalk toegelaat het en die vyand het saad gesaai in jou land. Die Here het die mag, die krag om ons uit te haal, om 'n plek te sit waar ons kan vrug dra. Amen.